Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk hier na Spreuke, ons is in Spreuke 20 vir wysheid vir die lewe. En ek dink vandag sin gaan jy baie geniet en met hom kan saamstem. Spreuke 20:29 sê: "Jong manne se mooiheid lê in hulle krag. Dit is hulle grysheid wat ou mense mooi maak." Ek dink ons deur die grysheid praat iets van wysheid, nê? Nee, grysheid kom saam met die wysheid of wysheid saam met die grysheid. Hy sê jong mense, jy verwag van 'n jong man om sterk te wees, om goed te kan optel, dra, wat ook al jy dit wil noem, sterk wees. En jy verwag wat van ouer mense? Wysheid saam met die grysheid. En hier's iets van identifiseer die seisoen waarin jy is in jou lewe. En groei saam met die seisoen van jou lewe. Besig met kinders, dan is hulle tieners, dan is hulle universiteit toe, dan word jy self 'n oupa of 'n ouma. Daai veranderings in jou lewe. Hy sê leer ken jou seisoen en wat gaan saam met jou seisoen. Ek dink ook saam met dit, moenie onredelike goed van jouself verwag hê. Moenie van die grysaard verwag om die groot goed te dra nie en moet ook nie altyd vir 'n tiener die beste raad vra as dit kom by verhoudings en huwelike nie. So gaan kyk wat is die seisoen en het die regte verwagtinge in die seisoen waarin jy nou is in jou lewe. En hou op skuldig voel oor goed wat jy nie het en nie is nie. Leef in jou seisoen. Kom ons bid en ons vra vir die Here vir hierdie regte identifisering van my seisoen, wat U van my verwag en wat is my sterkte, wat is my mooiheid, dit waarmee ek nou kan leef in hierdie seisoen. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die wysheid dat U weet hoe ons verskil in ouderdom, verskil in geslag, verskil in kultuur, verskil in omstandighede en U sê leef in wie jy is. En elke plek, elke seisoen het iets moois, daar is iets wat jy kan bydra. Here, help ons om te aanvaar wie ek is, waar ek is, wat my omstandighede is en laat ek in dit die mooi ontdek en die getuienis leef. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.